Wanneer dit kom by testosteronaanvullings, is daar nie regtig aanvullings wat 'n groot verskil gaan maak nie. En die gebruik van testosteron self kan ongewenste neeweffekte veroorsaak. Maar daar is twee aanvullings wat wanneer jy dit saamneem, 'n drastiese toename in jou testosteroonproduksie kan hê. Die eerste een is Fedosia agrestis. Dit verhoog luteiniserende hormoon, die hormoon wat die testes stimuleer om meer testosteroon te maak. Die tweede een is Tongkat Ali. Tongkat Ali sal help om jou vrye testosteroon te verhoog deur die testosteroon wat dalk aan jou SHBG gebind is los te maak sodat jou liggaam dit kan gebruik. Boonbehalwe toename in testosteroon kan hierdie aanvullings ook help om jou libido en jou gemoedstoestand 'n hupstoot te gee. Maar voordat jy die aanvullings oorweeg, moet jy seker maak jy kyk my eerste twee video's waar ek oor bloedtoetse praat sodat jy jou testosteroon beginpunt ken. Dan implementeer jy die 6 natuurlike dinge wat jy kan doen om jou testosteroonvlakke te verhoog wat ek in my tweede video genoem het. Dan toets jy jou vlakke weer voordat jy die aanvullings gebruik sodat jy kan seker maak dat jy al jou spore dek voordat jy na die volgende stap oorbeweeg. As jy belangstel om hierdie aanvullings te probeer, kan jy op my profielfoto klik. Dit sal jou na 'n skakel neem wat jou na my produkaanbevelingsblad sal vat. Jy kan die kode Marcus10 gebruik om 10% afslag te kry.